sterke God, U is die begin, die einde, die eerste, die laaste. U is die Alfa, die Omega, uit U, deur U en tot U is alle dinge. Kom vanmôre, Vader, deur die Heilige Gees sê, bedien ons met U woord in Jesus naam. Amen. Sardes, Openbaring 3 vanaf vers 1 en skryf aan die engel van die gemeente in Sardes. Dit sê hy wat die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Ek ken jou werk, dat jy die naam het, dat jy leef en jy is dood. Wees wakker en versterk die wat oorblij, wat op die punt staan om te sterwe. Want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Verse 4. You have a few names even in Sardis who have not defiled their garments and they will walk with me in white for they are worthy. The one who overcomes, this one will be clothed with white clothing. And I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. And he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Dit is aan die gemeente in Sardis. Nou, ons weet dat die prentjie wat ons daar het, daar so is, ons trek nou daar aan die regterkant, die derde een van onder af, is omgegaan, dit is in Sardis, en nou, hierdie Sardis is a representative of the church as dead. Ek wil sê net vir my die lig op, as dit doen. Dit is een van die, nee, daai is. Die ander een, nee nie daai een, daai een kan nie daai een op dis. Ja, daai een was dit weer die ander een aan. Die rooi een. Ja. Dankie. Okay. Ek gaan net so 'n bietjie, maar ek gaan maar so lank aangaan. Hy sê hier Sardis is representative of the church as they yet still having a minority of godly men and women as during the Reformation. How's that? I said no one come. Philadelphia shows a revival and a state of spiritual advance, and then Laodicea is the last final state of the church, and that is the time that we are living in. Nou ons het elke week, en bring ek hierdie gedeelte maar vir die oor, om te sê, wie is dit wat met die kerke praat? En ons kry dit in Openbaring 1 vers 13, 1, soos die seun van die mens met 'n kleed aan, wat tot op die voete hang en gegord om die bors met 'n goue gordel. Sy hoof en hare was wit soos wol, soos sneeuw, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blink koper, wat gloei soos in 'n oond en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy sewe sterre gehad en 'n skerp kristalles swaard uit sy mond uitgegaan en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Ek wonder
Wat het Johannes, wat het deur sy kop gegaan toe hy hierdie gesig gesien het? Dit moes geweldig gewees het. Ons weet hy het op sy aangesig geval en die Heer Jesus het vir hom gesê staan op, en ons weet dat hy het met hom toe nou gedeel. Sardes, dit sê hy, by die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Nou kom ons kyk na die gemeente in Sardes. Sardes was 'n baie belangrike en ryk stad op die handelsroute van oos na wes deur die provinsie van Lydia, waarvan Sardes die hoofstad was. Dit was bekend vir hulle tekstielbedryf, as ook vir die kleur van kledingstowwe en vir hulle juweliersware wat hulle gemaak het en handel mee gedryf het. Nou, the city practiced pagan worship. Maintained mystery religions and had secret religious societies. Similar to the city of Ephesus, Sardis had a large temple to the Greek goddess Artemis. The temple was 160 feet by 300 feet with columns 48 feet high. And if you will look in the next picture, we have a little bit of a picture. Daar sien jy die kolomme wat so uitstaan. Dit is dit wat nog vandag daar is van die stad van Sardis. Nou daar word gepraat van die sewe geeste. En dit word algemeen aanvaar dat wanneer dit praat van die sewe geeste, dan praat dit van die Heilige Gees. En in die boek van Openbaring word verskeie kere verwys na die Heilige Gees. In Openbaring 1 vers 4 tot 5, Openbaring 1 vers 10, 2 vers 7, vers 11, vers 17, vers 29, 3 vers 6, vers 13, 22, 4 vers 5 en 13 en 21 vers 10. Nou hier word verwys na die sewe geeste van die Here. En in Jesaja 11 vers 2 kry ons so 'n bietjie van 'n openbaring van wat is die sewe geeste. Jesaja 11 vers 2 en om hom sal die gees van die Here en die gees van wysheid en verstand en die gees van raad en van sterkte en die gees van kennis en van vrees van die Here, en hy het welgevalle aan die vrees van die Here, en hy sal nie reg spreek na wat sy oë sien nie, en nie oordeel na wat sy ore hoor nie, maar aan die armes sal hy in geregtigheid reg doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel. Maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak, en geregtigheid sal die gordel van sy lendene en trou die gordel van sy heupe wees. Is 'n beskrywing van wat gaan gebeur aan die einde, waar alles tot 'n einde gekom het, wanneer alles verby is en die wêreld word geoordeel. Dan is dit die een wat na ons gaan, waarna verwys word. Nou in geskrifte, nou ons praat nou van, en ons word nou, ek sê nou vir u, dit word algemeen aanvaar, maar daar is sekere bewyse van hierdie dinge, hoekom dit na die Heilige Gees verwys. En ek klink nou vreeslik geleerd, maar dis die internet wat so slim is, nie ek wat so slim is nie. Die ding is, 'n mens kan navorsing doen en al die goeders, en 'n mens moet dit doen. Ek en Connie het vanoggend gesels, ek en Neville het ook gepraat oor die internet, daar is soveel informatie, en jy moet deur al hierdie goeders sif, om te sien wat is waar, en wat is nie waar nie. Nou in geskrifte word verwys na die nomina sacra. En this is the support for the Holy Spirit. Dit is 'n in-diepte studie van die verwysing na die Heilige Gees. En ek het daarso 'n additional reference that this is the Holy Spirit is based on a feature that is seen only in the original Greek manuscripts. This feature is what is called the nomina sacra. Nomina sacra is something that either the writers themselves or the very earliest copyists did to shorten specific divine names, titles and phrases that are used in the New Testament. Dit is net 'n bewys dat daar is 'n in diepte studie gedoen gewees
reg aan die begin oor om te sien is dit die Heilige Gees en ensovoorts. En ons aanvaar vandag dat hier word verwys na die Heilige Gees. Jesus compliments the church at Sardis. He says, I know your works, that you have a name, that you live. And that's about as far as it goes. He says, but you are dead. Now, the word dead is that word, zao, and it means to live. Now, the word live is that word, zao, very much like zoe. It's the same as zoe. Zoe is godly life. This comes from that, zao, to live. To life, that's life, live, or quick. But then, nekros, from an apparently primary word, vekos, nekos, a corpse, dead, literally, also as a noun. It means that these people were portraying something that people might perceive as being alive, but they are dead. I said, yeah, there were not much for the Lord to compliment them on. And it takes only half a sentence to say, I know your works. But what is concerning is that they were under the impression that they are alive. In other words, they were doing things that seemed to be good and right. The appearance were that of a church that is alive. Die voorkoms van hierdie gemeente in Sardis vir die omliggende kerke en mense het hy die voorkoms gehad dat hy was lewendig. En nou wil ek vir u sê, in ons dag is daar baie kerke wat lewendig lyk. En dan moet ek vra, as ons dieper gaan kyk, wat is in die binnenkant? Maar dan moet ek ook vra, daar is baie mense wat lewendig lyk vir die Here. I said here, the message addressed to the angel of the church of Sardis is notable for several reasons. Like the letter to Laodicea, it is a message of rebuke and censure. It is almost devoid of any word of commendation such as characterized by the word of Christ to the other churches. The reason for the sad condition in Sardis was that the people were surrounded by the grossest form of idolatry. And there's a man by the name of Andrew Tate, and he states he was a priest in the 1800s. The people of Sardis were idolaters. They worshipped the mother goddess, Cybele or Artemis. The fragments of that temple that was erected to her honor still remain. And there are two stately columns, we saw that, with Ionic capitals, which are fully 60 feet high and about six and a third feet in diameter, whose bases are deeply embedded in the rubbish that has fallen down from the citadel. Her worship was of the most debasing character, and orgies like those of Dionysus were practiced at the festivals held in her honor. Julle wil nie weet wat in daardie tempels aangegaan het. Die afgelope week, ek dink het was maandag of dinsdag, gaan ek deur die nuus op Netnuus. En in Engeland, ek wil vir u sê, hierdie is vreeslik, en daar het vreeslike dinge aangegaan, en ek wil vir u sê, daar is dinge wat vandag in die wêreld aangaan, wat u en my oë is toe vir dit. Ons kyk nie daarna nie, maar ek het toevallig gekyk, en ek het gesien, in die nuus was daar 'n fees in Engeland. 'N seksfees. Hulle het 'n prentjie gewys van die veld wat dit is, tente, alles, en 'n tannie het 'n hartaanval gekry, omdat sy te ernstig geraak het.
met sekere ding. Ons weet allemaal, James Small is hierdie week oorlede. Maar weet u waar het hom gekry? Weet u waar het hy gesterf? Ek sal vir u sê. Hy het gesterf in 'n klub. Seksklub. En hulle het met hom hospitaal toe gery. Die eienares van hierdie plek. En hy het nie draad klere in hom gehad. Ek is jammer. Ek voel baie jammer. Vir mense, maar mense, ek wil vir u sê, mense word ingetrek. En ons sien, kyk na mense en ons dink, hulle is lewendig, ons dink, hierdie mense is absoluut uitverkoop vir die Here. Ek wil vir u sê, ons moet kyk na wat hier binne aangaan.